TGBN TV. Goeiedag, julle luister na TGBN TV en my naam is Marie Skeepers en julle luister na die program Skyn vir Jesus. Baie welkom by ons program vandag. Mag die woord vir julle tot seën wees en geniet die tydjie saam met my hierso. Kom ons bid net eers saam. Ons liefdevolle Vader Jesus, baie dankie. Dankie Jesus vir nog 'n geleentheid, nog 'n voorreg wat U vir ons gegee het om die woord te kan uitdra daar na buitentoe. Baie dankie Jesus vir die platform wat U vir ons geskep het om die woord te kan uitdra daar na buitentoe, dat die woord oral oor die wêreld versprei kan word en die mense U woord kan hoor. Dankie Jesus vir die voorreg dat ons U woord kan uitdra. Dankie dat ons U mag nog dien en volg. Dankie dat ons U mag vrylik dien Jesus en dat ons nie agtervolg mag word nie. Jesus seën die boodskap wat uitgaan en mag dit vir iemand iets beteken. Ons loof en ons prys U en ons bid dit in Jesus se liefdevolle naam. Amen. Vandag gaan ons lees uit Matteus 6 uit en dit gaan oor die kwellings van die lewe. Ons lees Matteus 6 vers 19 en 20 en dan van 24 af tot 34 toe. Bergpredikasie, die skat in die hemel, die gesonde oog, die twee Here, die kwelling oor die lewe. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Vers 24. Niemand kan twee here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie kwel oor julle lewe, wat julle sal eet, wat julle sal drink nie, of julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer werd as voedsel en die liggaam as klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Hulle is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan julle kwel, deur om te kwel een el by sy lente voeg? En wat kwel julle oor klere? Let op na die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle, klein gelowiges? Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. So basies sê vir ons moet ons nie kwel nie. Jesus sê dat ons ook net een baas moet dien. Ons kan nie God en Mammon dien nie, jy moet besluit. Wil jy die Here dien, of wil jy die Mammon dien? Wil jy deel wees van God se koninkryk, of wil jy deel wees van die wêreldse dinge? Wil jy God aanbid, of wil jy die wêreldse dinge aanbid? Saam met jou vriende gaan jol en gaan drink en allerhande verkeerde dinge doen. Jy kan nie vandag dinge doen en dan Sondag in die kerk gaan sit en dan Maandag dan doen jy weer die verkeerde dinge nie. So ons moet besluit, wie wil ons dien? Vir God of vir Mammon? Ons leef ook in 'n wêreld waar geld mag is. Geld is vandag alles, ja. Geld is belangrik. As jy nie geld het nie, kan jy nie kos koop nie. Jy kan niks
doen sonder geld nie. So, dit is moeilik vandag om in die wêreld te leef as jy nie geld het nie. As jy nie werk het nie, het jy nie geld nie, het jy nie 'n inkomste nie. Dan kan jy nie oorleef nie, maar nog steeds sal Jesus vir jou sorg. Mense sug na geld, hulle jaag aardse dinge na. Alles wat geld kan koop. Almal jaag net na geld, almal jaag net vandag om geld te maak. En hoe meer geld hulle het, hoe meer geld wil hulle hê. Veral die rykes, nou offens teen die rykes, maar daar is van hulle. Daar is mense wat ryk is, wat baie synig is. En hoe meer hulle het, hoe meer wil hulle hê. En hulle gee niks nie. Maar Jesus sê ons moet nie so wees nie. Hy sê, kan jy in alle eerlikheid sê dat God jou baas is en nie geld nie? So wie dien jy? Vir God of mammon of die geld? Wat is vir jou belangriker? Die geld of Jesus? Wie vertrou jy in elk geval vir daai geld? Daai geld kom ons in elk geval van Jesus af. As Jesus nie vir jou geld gee nie, of jou 'n werk gee nie, dan het jy nie geld nie. So van waar af kom dit? Alles is van Jesus af. En hy voorsien vir jou elke dag. Hy gee vir jou elke dag. So hoekom wil jy nie die Here dien nie? Hoekom aanbid jy die geld en vir mammon? Hoekom is geld belangriker as Jesus? En onthou, dit kan net so vinnig van jou al weggevat word. Nie dat Jesus het wil doen nie, maar as jy aanhou om geld na te jaag en geld bo Jesus te stel, dan gaan hy dit van jou al wegvat. Dit kan vinnig gebeur. So aanbid vir Jesus, moenie jou geld aanbid en najaag nie. So moet asseblief plaas jou vertroue in Jesus, op God, en nie die wêreldse dinge nie. So moenie geld bo Jesus stel nie. Jesus sê dat ons nooit moet bekommer wees oor allerlei ander aardse dinge nie. Ja, ons bekommer ons elke dag. Jy weet, ons bekommer, gaan ons genoeg geld hê? Einde van die maand het jy genoeg geld om alles te kan koop, om jou skuld te kan betaal, om dit te kan doen. En jy bekommer jou elke dag, gaan nie genoeg geld hê. Wat moet ek nog doen om geld te kry? Maar Jesus sê, ons moet ons nie bekommer oor daai dinge nie. Hy sê, hy sal vir jou sorg, en hy sorg elke dag vir ons. Die woord sê, moet jou nie kwel oor wat jy gaan drink of eet of aantrek nie. Die Here sorg vir jou. Hy sê, kyk na die voëls, hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle maak nie by mekaar nie, en tog voed die Here hulle. Is jy dan nie meer werd as hulle nie? So ek gaan raak 'n bietjie stil, en een oggend het ek gesit en bid, en ek luister net so na die voeltjies, en ek meen, mens is mens, jy bekommer oor jou kinders, en jy bekommer jou oor dit, en die voeltjies is so vrolik buitekant, en die voeltjies is opgewonde, gaan sit net elke dag en luister van vroegoggend af, dan hoor jy hoe vrolik is die voeltjies daar buite in die bome. Hulle fluit en hulle gaan aan en hulle is vrolik en opgewonde.